Goeiemôre gemeente en baie baie welkom by hierdie erediens vanoggend. Dis vir my 'n ongelooflike voorreg, maar ook 'n bittersoet geleentheid vir my om jou vanoggend te kan groet met die wete dat vandag dan nou my afskeidsdiens is, my laaste preek hier as predikant by Universiteitsoort. En hoewel ek baie opgewonde is oor die tyd wat vir my voorlê, is dit ook dan met 'n swaar hart dat ek elkeen van julle vandag moet groet. Vanoggend is dan nou ook my afskeidsdiens by die gemeente en sou jy wou deel wees van die groter verrigtinge, is jy baie welkom ook vanoggend dan om 9:30 of vanaand om 7:00 die diens by te woon. Maar vanoggend hoop ek dat jy gemaklik is daar in jou huis en met 'n lekker koppie koffie hierdie diens saam met ons kan vier en mag jy ervaar hoe die Here jou ontmoet en omvou ook in hierdie diens vanoggend. Natuurlik is daar 'n klompie aankondigings waarvan ek jou graag wil bewus maak en ek hoop dat jy vinnig sal deel word van alles wat by die gemeente aangaan. Eerste is natuurlik ons voorbiddingslys. Ons bid steeds vir die oorlog in Oekraïne, die droogte in die Oos-Kaap en dan ook die lidmate wat die afgelope paar weke op die lys is en ons dink aan hulle en hulle gesinne. Verjaarsdag, dis natuurlik altyd lekker om verjaarsdag te vier en een groot verjaarsdag wat sopas gevier is, is Vrydag, was dit die gemeente se verjaarsdag. Ons is amptelik 62 jaar oud op 29 Julie gewees en dis vir ons lekker om dit te kan vier. Natuurlik ons groot verjaarsdagvieringe is op Skarrejag wanneer ons ons bazaar hou, maar ons het daarom ook met Another Night at the Movies Vrydag aand dit gevier en wat 'n ongelooflike voorreg en lekker aand was dit met besondere talent van ons musikante en 'n lekker geleentheid om ook vir Andrea wat dan by ons klaarmaak te kon groet. Dan nou, soos ek genoem het, Andrea maak klaar by ons en daarom is ons op soek na 'n nuwe musiekleier vir die aand eredienste. As jy weet van iemand wat musikaal is, hulle mag enige instrument speel. Natuurlik 'n pianis is eintlik die wen ene, maar enige iemand wat kan sien of graag wil ons eredienste musiek lei vir die aanddienste, asseblief laat hulle aansoek doen, nomineer hulle, stuur hulle besonderhede dat ons die voetspore wat Andrea hier getrap het en wat sy nalaat, dat ons dit kan vul met iemand ook besonder. So laat weet ons asseblief dat ons graag 'n wonderlike musikant het om ons aandediens so musiek so besonder te hou. Dan, soos ek genoem het, Skarrejag lê voor. Dis ons lekker bazaar, dis ons feesviering van ons bestaan en dis ook 'n lekker geleentheid om te kuier, dit saam met vriende en familie die dag te geniet. So ek glo jy het al lank al die datum gedagboek, 13 Augustus van die oggend 8:00 af tot die middag 1:00 is dit ons Skarrejag, skattejag met karre, maar ook ons bazaar met lekker pannekoek, curry en rys, vrugte, groente, worsbroodjies en nog wat om te koop. So ons wil jou nooi, skryf jou spanne in, jy kan reeds op die webblad op ons webblad inskryf, daar is die inskrywingsvorm, gesinne kan deelneem, vriende kan deelneem, oumas en oupas, wie ook al saam in 'n kar kan pas en saam wil deelneem, skryf in, skryf jou span in, daar is lekker pryse om te wen en dis 'n lekker dag waarvan die hele gesin of al jou vriende kan deelneem, Afrikaans, Engels en wie ook al anders. So ons hoop jy sal daar wees en dan natuurlik kom kuier saam, kom help dalk ook om 'n hand by te sit, so as jy dalk deel wil wees van die spannekoekspan, die span wat pannekoek bak, skryf jou naam op, laat weet vir my wijksleier Johan, of vir Marley of die ander, of jy kan selfs die kantoor laat weet, en dan benodig ons ook steeds hulp by die curry en rysstalletjie, of as jy dan kan help om 'n gasstoofie of so te leen vir die gemeente vir daai dag, dan kan ons lekker pannekoek bak en alles net 'n groot feesviering maak. So ons hoop om jou daar te sien vir Skarrejag op 13 Augustus. Dan Charlotte, hulle se bediening, Greenleaf, ons Engelse bediening, hou 'n kamp vir studente en ook vir tieners van die ouderdom van 16 af ouer en dis die naweek van 16 tot 19 September. Dit sal lekker wees as jy jou vriende kan nooi, enige student Afrikaans en Engels, alhoewel die fokus spesifiek Engels is, ook vir tieners van 16 jaar en ouer en jy is ook welkom om dalk 'n student of 'n tiener te borg, al ken jy nie iemand nie, enige borg sal waardeer word, dis R300 per student om die kamp by te woon en is regtig 'n wonderlike lewensveranderende geleentheid vir elkeen van die studente wat dit bywoon en ons ondersteun graag Charlotte se bediening en ons bediening eintlik van Universiteitsoort by Greenleaf. Laastens is 'n herinnering aan ons gebedsuur. Elke woensdagaand om 9:00 die aand is daar geleentheid om saam te bid vir die gemeente, vir persoonlike gevalle en vir wat ook al die Here op jou hart lê. So as jy nog nie ingeskakel het nie, skakel asseblief in komende woensdag 9:00 die aand en kom bid saam. Jy kan ook jou versoeke stuur na die kerk se WhatsApp nommer of 'n e-pos aan die kantoor stuur en dan bid ons graag vir jou saam, maar dit sal ook lekker wees as jy deel is van die groep wat kom bid.
Dis 'n hele klomp aankondigings en vir 'n oomblik raak ons stil en word bewus van die Here se teenwoordigheid. Geliefdes, ek groet jou vanmôre met die genade en vrede van God ons Vader, Here Jesus Christus die Here en die kragtige werk van sy Heilige Gees. Amen. Kom ons sit net so en dan bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vandag hierdie erediens in U naam kan open en kan vier, Here. Dankie dat U by elkeen van ons is, daar waar ons is, en die vrese van wat voorlê dalk vir die week, of die onsekerheid van dit wat gebeur het, of Here die opwinding wat voorlê van 'n nuwe geleentheid, 'n nuwe maand en byna 'n nuwe seisoen wat ons kan vier, Here, en die dankbaarheid van 'n week wat verby is en wat goed gegaan het. Dankie Here dat ons vandag ook hierdie erediens kan vier met die wete dat hoewel dit my laaste diens as leraar is by Universiteitsoort, Here, is dit nog steeds dat U teenwoordig sal wees en bly elke dag by hierdie gemeente en ook by my waar U my lei op my pad vorentoe. Here, ons bid vir elkeen wat in nood verkeer, vir oom Tieu, tannie Isabel, tannie Esther, ook vir elkeen in die Oekraïne en die soldate van Rusland en van die Oekraïne, Here, en soveel mense wat in nood is daar. Ons bid teen die oorlog. Ons bid vir vrede, vir U ingryp, Here, en dat hierdie onnodige geweld en verlies aan mense lewens, Here, tot einde sal kom en dat mense weer hulle lewens en hulle huise en hulle gesinne weer kan opbou en herenig word. Here, ons bid ook vir die droogte in die Kaap en ons vra, Here, mag U ons seën met reën, mag U ingryp, mag U dit stuur wat so broodnodig is vir lewe, U lewenswater, Here. Mag U ook 'n rustigheid en 'n kalmte en vertroue gee vir die boere en vir die mense in daardie streke, ook vir hulle werkers en almal wat daar geraak word deur die droogte, Here. Mag U 'n kalmte en 'n vertroue gee. En so smeek ons steeds dat U reën, U seën sal bring en dat ons U daarvoor ook weer kan loof. Dankie Here dat ons vandag ook herinner word aan die pad wat U met ons elkeen stap. Hoewel die lewe soms verwarrend en raaiselagtig en moeilik kan wees, is U besig om aan ons lewens te bou, dag vir dag, stukkie vir stukkie. En ons dankie dat ons dit saam met U kan doen. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons gaan nou die Here loof met 'n wonderlike loflied saam, bekende loflied, Psalm 100, en is die ou woorde en beryming. Jy is welkom om te sing, daar waar jy sit by die huis, te staan natuurlik en te sing, of jy kan dit sommer net luister en in jou hart saam neer. So kom, ons loof die Here met Psalm 100. Oh,
Here God, dankie dat ons U naam kan loof en prys. Dankie dat ons al wat leef kan juig en na U eer besing. Here, dit is 'n voorreg om U kinders te wees en om U te ken en te kan getuig van die groot en magtige dade van U liefde wat strek van geslag tot geslag. Here, dat ons kan terugkyk oor ons eie lewens, terugkyk in die verhale en die woord en sien hoe U getrou was, hoe U gered het en daarop dan kan ons staat maak daarop dat U weer sal red, dat U weer uitkoms en hoop sal bring en dat U nuwe dinge sal doen wat ons in verstomme verbasing laat staan, in verwondering en in lof en aanbidding voor U. Here Jesus, dankie dat U die een is wat ons herinner, dat U uit enige situasie iets nuuts kan voortbring. Lewe uit die dood, hoop uit die pyn, lig uit donker. En daarom loof en prys ons U, Here, en ons kom vanoggend dan om U woord te hoor, om U stem te hoor. En ons vra, mag U Gees ons harte vul met U waarheid, mag ons dit wat ons hoor nie net hoor nie, maar ook leef en doen. En mag dit vir ons die moed gee om die tree te gee vir elke nuwe dag saam met U. En U weet dat U besig is om ons lewenslegkaart aan mekaar te sit met liefde, genade en deernis. Ons vra Here, spreek tot ons, U kinders luister. Amen. Ons skriflesing vir vanoggend is baie kort en ek wil graag begin om dit te lees. Net 'n paar verse uit Jesaja 43. Jesaja 43 vers 15 tot 19, dit is verskynlik op die skerm, maar jy is welkom om ook in jou eie Bybel saam te lees. Ek is die Here, julle heilige God, die skepper van Israel, julle koning. So sê die Here, hy wat 'n pad gemaak het deur die see, 'n deurgang deur die magtige waters. Hy wat strydwaans en perde laat optrek het, 'n leer op volle sterkte na sy ondergang toe. Hulle kon nie weer opstaan nie, dit was klaar met hulle, hulle soos 'n lampput uitgedoof. Maar moenie net aan die vroeëre dinge dink en by die verlede stilstaan nie. Kyk, ek gaan iets nuuts doen. Dit staan op die punt om te gebeur, julle kan dit al sien kom. Ek maak in die woestyn 'n pad, ek laat in die droë wêreld riviere ontspring. Tot sover ons skriflesing en mag die Here se woord ook jou hart vanoggend raak. Nou ek het byna 7 jaar gelede op 6 September 2015 my eerste preek by universiteit oor se aanddiens gelewer en dit was deel van 'n preekreeks wat ons op daardie stadium aangebied het, A Puzzling Life was die reeks se titel. Die reeks het gegaan, soos die titel nou duidelik sê, oor die raaiselagtigheid, die verwarrende of onsekerheid van die lewe. Maar ook, soos die titel sê, oor die feit dat ons lewe 'n legkaart is, 'n puzzle is, wat aan mekaar gesit word dag vir dag en stukkie vir stukkie. Ronel het destijds die reeks begin met die woorde en die vraag, is ek nie te ingezoom nie? Dat ons moet oppas daarvoor om nie so ingezoom te wees op een spesifieke situasie of krisis of vraag of oomblik in ons lewe, een stukkie van ons lewe, dat ons die groter prentjie van God dan miskyk nie. Net die week daarna het Frits toe gepraat oor die feit dat dis die klein stukkies wat wel die groter prentjie maak. Dat ons ook nie so vasgevang moet word in een dag, in die toekoms van wat God een dag gaan doen of wat ek een dag gaan wees in my lewe, dat ons vergeet om nou vandag te leef nie. Want elke dag, elke stukkie, elke hier en nou dra tog by tot die groter prentjie van God. Die derde week het Louis daar in die reeks gepraat oor, jy is 'n stukkie. Dat ons elkeen ook self deel is van God se legkaart wat hy bou van die lewe, van die wêreld en van mekaar. Ons elkeen is 'n belangrike en noodsaaklike stukkie of deel van God se plan en daaroor kan ons baie dankbaar en trots wees, maar ons is ook net 'n stukkie en nie die hele beeld nie, sodat ons nou nie hoogmoedig raak of te veel vir onsself dink nie. Ek het toe die vierde week in my intreediens het ek gepraat oor the missing piece. Dit was 'n woordspeling op stukkie, piece en vrede, peace van God. Dat die stukkies in ons lewe kan partykeer verlore raak of ons voel ons mis uit op iets en ons soek stukkies wat verlore, wat missing is. En uiteindelik word daardie stukkies, daardie vrede altyd in God opgesluit. Dat wanneer ons in verhouding met God staan, is hy uiteindelik die een wat vir ons die verlore stukkies aan mekaar sit en dat hy ook die een is wat ons sy vrede, sy peace gee om te bou aan ons legkaart. Want dis natuurlik eintlik net in hom, die een na wie ons hart smag, waar ons ware vrede vind.
Die tweede laaste week van oor die reeks het Ronel dan ook gepraat oor die vraag, maar wat as hierdie stikkies nie sin maak nie? Wat as my lewe net voel soos een groot gemors of soos klomp onsamenhangende stikkies legkaart wat op 'n bondel op mekaar lê en geen mooi prentjie vorm nie? Wat as dit net nie sin maak nie? Maar dan ook die herinnering dat as dit voel asof my lewe nie sin maak nie, dan kom God self en daaruit bou hy dan vir ons die res van die legkaart. En hy kom sit ons legkaart, ons lewenslegkaart weer beter aan mekaar en herinner ons dat daar tog wel sin is in elke stukkie. En die reeks was toe afgesluit met Fritz wat dan ons herinner het, maar jy is nog nie klaar nie. God is nog nie klaar daar aangeskryf aan jou lewensstorie, aan jou lewenslegkaart nie. En daar is nog baie wat hy kan doen en wat gaan gebeur. Nou, jy kyk dalk vir my in hierdie oomblik met 'n baie puzzled uitdrukking en wonder hoekom verwys ek dan na 'n preekreeks wat 6 jaar of 7 jaar terug gebeur het. Want natuurlik die eerste rede is, dis waar my pad met NG Universiteit soort begin het. Maar die tweede is ook dat ek in die afgelope 7 jaar hier en in veral die laaste 9 maande werklik weer alles van hierdie reeks wat ons nou genoem het beleef het. Daar was tye in die laaste paar jaar en laaste paar maande waar ek so vasgevang was in die krisis van my depressie dat ek hoegenaamd nie meer God se groter prentjie of hoop vir my lewe kon sien nie. Daar was tye wat ek nou weer so gesmag het na begrip en die uitkoms van God se groter prentjie van een dag wat ek eintlik vergeet het om die seëninge en die seën van elke dag te kon vier en te geniet. Ek het natuurlik by tye gevoel, my stukkie maak glad nie saak nie. My lewe maak glad nie meer saak nie. En dat my lewe op baie stadiums en veral die laaste ruk glad nie sin gemaak het nie. En beslis dat my vrede, die vrede wat God gee, by tye heeltemal weg was in my lewe. Ek is seker dat almal van ons meeste van hierdie goed al in ons lewe ervaar het. Dat ons te ingezoom is of te gefokus op een dag daar ver. Dat ons vergeet van ons eie rol en impak wat ons het in ons lewe en dat ons ook so oorweldig is met angs en vrees dat vreugde en vrede glad nie deel is van ons lewe nie. Dat ons voel dat niks meer sin maak nie. Maar ek het ook in die afgelope paar jaar en besonder in die afgelope paar maande weer besef maar God is nog nie klaar nie. God is nog nie klaar met my nie. Hy is ook nog nie klaar met jou nie. En hy is beslis nog nie klaar met NG Universiteitssoort nie. Verlede jaar in die middel van Oktober het kort nadat Ronel klaargemaak het by ons gemeente, het ek en Fritz mekaar ontmoet vir 'n koppie koffie om saam te dink en droom en bid oor die studentebediening wat vir ons nou voorgelê het. Ek was baie opgewonde, hoewel ek natuurlik hartseer was dat Ronel weg was, maar was ek opgewonde oor die tyd wat vir ons voorgelê het, dat die wete dat nou met almal wat terugkom na COVID se 2 jaar, moet ons met nuwe idees, nuwe kreatiwiteit en wysheid en insig hierdie volgende jare ingaan en met nuwe energie. En ek was opgewonde om dit so aan te pak. Ek het ook vir Fritz gesê dat ek in die gebedsgroep, waarvan ek vroeër gepraat het, dat ons die laaste ruk besonder baie gebid het vir NG Universiteitswoord. Gebid het vir nuwe energie, nuwe krag, dat God ons sal lei met wysheid en kreatiwiteit en insig, sodat ons juist hierdie studentebediening so met nuwe hoop en energie kon aanpak. Ek het juist nog vertel hoe ek in my kop hierdie prent het, hierdie beeld het van die ouerplein wat vol studente is, van meer en meer studente wat eredienste bywoon, van ons getalle wat groei, maar ook ons gemeente wat groei in diepte en krag van geloof en meer studente wat het thuis vind en nader leef aan God ons Vader. Nou, soos ek gesê, ons het geweet, ons gaan met nuwe kreatiwiteit en energie en idees vir 'n dag moet kom in hierdie tyd na COVID. En ek was baie bewus van die feit dat ons nou ekstra energie moet insit, want ons is nou een kollega minder. Maar ek was opgewonde en gereed en het daarvoor gebid en het uitgesien om deel te wees van hierdie proses. Maar kort daarna, na hierdie gesprek met Fritz, het my depressie begin, alhoewel ek het nie dadelik op daardie stadium besef het nie. Wel in die loop van die my worseling met hierdie depressie, het ek in die middel van Januarie, het ek ervaar hoe my gemoed net al hoe laar en laar word. En ek het toe dan een dag in gesprek met my ma in Februarie uiteindelik besluit, ek gaan bedank, of soos ons sê in die kerk, ek gaan die missie neem, en ek gaan my huis verkoop, en dan by my ma intrek. En ek het besluit, ek gaan hierdie doen, sodat ek kan rus, sodat ek kan asem skep, gesond en heel word, en ook sodat ek nie meer alleen hoef te bly nie, maar saam met iemand wat my kan ondersteun.
Vreemd genoeg, toe ek daardie besluit gemaak het om te bedank of te missie te neem, het my depressie eintlik gelig vir 'n tyd lank, wat 'n besonderse en vreemde ervaring was. Dit het my egter nog steeds 2 maande gevat, tot einde April of begin Mei, om die finale besluit te maak om dan nou wel te bedank en die missie te neem. En dit het my dan nou ook gebring tot op hierdie punt waar ek vandag as predikant afskeid neem van my geliefde gemeente Universiteitswerk. Toe op 'n later stadium hier in Mei, na by bedanking, het ek en my pa eendag op Hemelvaartsdag gesit en juist gesels en probeer verstaan wat die afgelope paar maande gebeur het. Ons het probeer om die legkaartstukkies van my lewe van die afgelope 8 maande aan mekaar te sit en te verstaan. En terwyl ek besig was om my pa te vertel van my en Frits se gesprek verlede jaar Oktober, het al ewe skielik hierdie gedagte van Moses se verhaal in my kop gekom en iets van sy verhaal het met my geresoneer. Die gedeelte wat in my geresoneer het, is die wete dat net voordat God die volk in die beloofde land ingelei het, toe hy basies vir Moses laat verstaan en gesê, ek gaan steeds, soos ek beloof het, die volk in die beloofde land inlei. Maar jy, Moses, gaan nie saam nie. In my hart, toe ek hierdie verhaal onthou in gesprek met my pa, toe is dit asof die Here iets soortgelyks vir my sê, of asof ek iets beleef van dit in my eie hart. Amper so besef wat sê, dat die Here vir my onwetend daai tyd in Oktober gesê, dis reg. Ek gaan doen dit wat jy vir my bid en vra van nuwe hoop en energie en 'n geleentheid by universiteitswerk. Ek gaan steeds hou by my belofte om dit te doen. En ek gaan dit beslis doen. Maar jy gaan nie saam nie. Of jy gaan nie deel wees van hierdie nuwe belovende fase wat ek vir universiteitswerk inbring nie. En so moes die Here my kry om te laat gaan van 'n gemeente waarvoor ek baie lief is. En so het ek dan nou ook in my uiteindelik gekom by die punt waar ek toe laat gaan het. Nou moet my asseblief nie verkeerd verstaan nie. Ek sê glad nie hiermee dat ek soos Moses is, dat ek so belangrik is soos hy of enigiets in daai rigting nie. Inteendeel, ek is maar ook net een stukkie in God se groter verhaal van sy pad met ons elkeen. En God weet wie hy waar wanneer wil gebruik, ook vandag en ook hier. In my lewe, in jou lewe en ook in die universiteitsoorsin. Want God weet waarmee hy besig is. God weet dat hy besig is om die legkaart te bou van sy groter prent van liefde, genade, verlossing en vrede. Hy is besig om dit te bou in ons elkeen se lewe, maar ook in ons gemeentesin en in ons gemeenskap. Hy weet ook wie hy waar nou nodig het en waar hy moet veranderinge bring, waar jy in die prentjie inpas, waar ek in die prentjie inpas, en waar ons allemaal deel word van God se groter legkaart en sy groter prent met die hele wêreld. En dat hy jou hier, of daar, of waar ook al hy in gedagte het, wel gaan gebruik. Maar wat vir my wel natuurlik ook opvallend was in die afgelope klompie maande, is die verskillende teksgedeeltes wat ons toevallig by die kerkraad gelees het sedert Oktober tot April hierdie jaar. In een van die kerkraadsvergaderings het ons Jesaja 6 gelees vanaf vers 1 tot 12 en dan op 2 verskillende geleenthede het ons Jesaja 43 gelees vanaf vers 14 tot 21 waarvan ons 'n gedeelte vandag gelees het. En eintlik was al 2 hierdie gedeeltes en verse daarvan so toepaslik vir ons gemeente waar ons onsself tans bind vind. In Jesaja 6 vers 8, dan vra die Here, wie sal ek stuur, wie sal ons boodskapper wees? En dan sê Jesaja, hier is ek Here, stuur my. En dan ook in dieselfde gedeelte in Jesaja 6 vers 12, dan sê die Here, ek gaan 'n oorblyfsel van 'n afgekapte boom oorlaat, 'n stomp laat oorbly, 'n gewyde geslag, al is dit 'n kleiner groep as voorheen, ek gaan 'n geslag laat oorbly en daaruit gaan ek nuwe lewe en groei laat voortspruit. Hoe toepaslik is dit nie vir ons gemeente waar 'n klomp veranderinge gebeur het en 'n klomp mense gaan het, dat God sê, maar ek gaan iets nuuts na vore bring, ek gaan nuwe groei na vore bring uit hierdie stomp wat oorgebly het. Die wonderlike natuurlik is ook vir my dat ek keer op keer by universiteitsoord beleef het, hoe studente jaar na jaar gesê het, as die Here sê, wie sal ek stuur, het soveel studente hulle hand opgesteek en gesê, hier is ek Here, stuur my. Ek het die voorreg gehad om dit te beleef op elke uitreik en kamp wat ek saam met studente beleef het. En ek is so dankbaar dat in die laaste maand by universiteit, sodat ek weer die voorreg gehad het om op 2 uitreike te gaan, saam met 2 besondere groepe studente wat gesê het, hier is ek Here, stuur my. Die Chappies dienswerkkamp en die Hannevat fietstoer, waar studente gesê het, ek gee my tyd, my hart, my lewe,
om hoop te bring in 'n seer en stikkende wêreld en land. En daarom wil ek iets daarvan vir jou graag wys in twee video's wat iets vertel van wat gebeur het die afgelope maand se uittrekke. Nou staan jy in die stilte. Jy weet jy is alleen. Jy het geen kind of kraai nie. Waarheen moet jy dan heen? Jy hoor nog steeds die echo's van 'n lang vergete land. Dit vervol teer graffiti teen die mure van jou hart. Al die stories van 'n boskind wat weer haar voete vind. Haar hare vol jasmijn soos blare vastgepluk. Die reek nog steeds by my in die woude diskanuislaan. Is haar reisie waar sy bly. Ons allemaal ken die boskind wat hier in ons harte bly. Haar naam nog nie vergete. Dit lê diep binne my. Toe gesluit in die kluise. Nou, soos jy kan sien, dit is ongelooflike groot pret, maar is ook 'n geleentheid waar die Here hierdie jong mense se harte aanraak en ook soveel mense na wie hulle uitreik. Dit was nog altyd vir my 'n ongelooflike voorreg om hierdie avonture, hierdie uitreike saam met hierdie amazing jong mense te beleef, te sien hoe God in en deur hulle werk, hoe God hulle gebruik en hulle laat groei en net sy goeie nuus deur hulle na vore bring. Ek het herhaaldelike kere deur my 7 jaar by universiteit soort vir my ouers gesê, ek kan nie glo hierdie is my werk nie. Hierdie is so 'n ongelooflike fees en 'n voorreg dat dit is wat ek kan doen vir saam met studente en saam met die Here. Natuurlik met hierdie laaste twee uitreike het ek vir my ouers gesê, ek kan nie glo dis my werk nie. Wat 'n ongelooflike fees. Ek gaan hierdie studente ongelooflik baie mis. Maar ek weet dit is nou die tyd wat die Here gegee het vir my om te gaan. Want God gaan vir julle en elkeen wat oorbly, gaan hy nuwe groei, 'n nuwe lewe, 'n nuwe hoop laat voortspruit en ook deur julle na vore bring. En as jy ook in hierdie tyd wat die woorde van Jesaja 43 wat ons twee keer gelees het by ons kerkraadsvergadering so duidelik en waar vir my geword in die laaste paar maande, waar vir myself, maar ook vir universiteitswerk. In Jesaja 43, soos ons gelees het, herinner God ons, so goed en so wonderlik soos die verlede was, God verwys na dit waar hy die volk gered het uit die mag van die Egiptenaars, toe hulle deur die Rietsee gelei is. Soos die Here ons ook kom herinner en sê, so wonderlik en goed soos ons verlede was, elke uitreik, kamp en geleentheid saam met die jong mense, elke oomblik by universiteit word, so wonderlik soos dit was en is,
So moet ons nie vaskyk in die ou dinge nie. Maar moet ons vorentoe kyk en weet dat God iets nuuts gaan doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Ja, God het wonders verrig in die geskiedenis van sy volk, in my geskiedenis en ook in die geskiedenis van Universiteitsoord. En natuurlik moet en kan ons dit vier, ook die wonders wat hy in jou lewe verrig het. Maar toch moet ons nie daarin vaskyk nie. Want kyk, God gaan iets niets doen in my lewe, in joune, in ons gemeentesin. En het staan op die punt om te gebeur. Hy gaan weer iets besonders doen, weer nuwe lewe en hoop bring, nog meer lewe en hoop bring, as wat ons kan dink of droom. En hy gaan dit in ons elkeen se lewe en ook in ons gemeentesin. Want baie het verander die afgelope jaar by Universiteitsoord. Oom Fani, Ronel, Provim, Tannie Petra, Ernst en Andrea en ek is weg of gaan nou weg. Bedeker, Isabel, Marina en ander het onlangs nuut begin. En God gaan juist iets nuuts doen. Deur hulle, maar ook deur die nuwe leraar wat binnekort hier gaan begin. En hy gaan iets nuuts doen deur elke liewe lidmaat, oud en nuut, jonk of oud. En ek is so opgewonde saam met julle om te sien wat die Here gaan kom doen in en deur hierdie wonderlike gemeente. Nou toe God vir Moses herinner het dat hy wel nie die beloofde land gaan ingaan nie, het God ook vir Moses gesê, maar jy moet jou opvolger, die een wat wel hierdie beloofde land gaan ingaan, moet jy bemoedig en aanmoedig. Jy moet vir Joshua sê dat ek by hom gaan wees. Net verlede week het Frits juist ook gepraat oor die 12 verspieders wat die beloofde land gaan ondersoek het om te sien of hulle dit kan inval. 10 van die verspieders het teruggekom en gesê, nee, hulle sien nie kans vir hierdie uitdaging nie, hulle is te bang om dit aan te pak. Maar 2 van hulle, Joshua en Caleb, het hierdie beloofde land gesien as 'n geleentheid wat die Here in hulle hand gee. En hulle wou met moed en met durf en met God aan hulle kant, wou hulle hierdie beloofde land inneem. Wel, vandag is Frits, Arno en Charlotte, is juist die Joshua en Caleb's van God vir julle gemeente, van ons gemeente op hierdie stadium. Hulle is die ouens en vrou, wat juist ons gemeente in hierdie nuwe belovende fase gaan inneem. En omdat dit hulle is en julle is wat dit gaan doen, wat God se nuutheid, se nuwe groei en lewe gaan beleef, wil ek julle graag bemoedig met die woorde waarmee Moses en God ook vir Joshua bemoedig het. Hou moed en wees dapper. Moenie bang wees nie. Moenie skrik nie. Want Here julle God is saam met julle. Hy sal julle nie in die steek laat nie, julle nie alleen laat nie. Die Here sal voor jou uitgaan, hy sal by jou wees. Hy sal jou nie in die steek laat nie, jou nie alleen laat nie. Moenie bang wees nie, moenie skrik nie. Wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie. Want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Dit was 'n raaiselagtige pas ding paar jaar vir ons in my lewe, in ons gemeentesin en ook eintlik in elkeen van ons in die afgelope 2 jaar van COVID en alles wat nog daarmee saamgegaan het. Dinge het ons seker gelyk en lyk steeds nog onseker. Mense, dinge, plekke verander. Ons raak dikwels te ingezoom of vasgevang in die detail of ons leef so vorentoe in die toekoms of in die verlede dat ons die nou mis. Ons vergeet soms dat ons, wie ons is, saak maak en belangrik is, want ons dink ons is dalk onnuttig, onnodig of nutteloos. Ons verloor soms God en sy vrede wat hy vir ons gee in die diepte van die onsekerheid en vrees. Maar selfs al maak alles nie aldag sin nie, al voel die veranderinge en die verlies te groot en te veel of ons te onseker, weet ons en herinner God ons, hy is nog nie klaar met ons nie. Hy is nog nie klaar met my nie, ook nie met jou nie en ook nie ons gemeente nie. Want kyk, hy gaan iets nuuts doen. En daarom vra God vandag vir elkeen van ons weer eens, wie sal hy stuur? En hy vra dat ons elkeen gewillig sal wees, ons hand sal opsteek en sê, hier is ek, Here, stuur my, gebruik my. Want hy herinner ons, hy sal dan uit 'n klein groepie wat oorbly, of uit 'n reuse volk, of uit 'n reuse gemeente, iets nuuts laat gebeur. Nuwe lewe, nuwe hoop, nuwe moontlikhede bring in ons land, in ons gemeenskap en ons gemeente. Dit staan op die punt om te gebeur. Hy doen altyd en sal weer iets nuuts doen in, deur en vir ons elkeen. Daarom geliefdes,
my geliewe universiteitswoord. Hou moed, wees dapper, wees vasberade. Moenie bang wees nie en moenie skrik nie. Want die Here jou God is by jou. Hy sal jou nie alleen laat of in die steek laat nie. Amen. Kom ons bid saam. Here, my hart is vol om volgens saam met my gemeente en vir hierdie gemeente te bid. Here, dankie vir die afgelope 7 jaar wat ons saam kon bedien en saam die koninkryk kon bou. Here, ons het allemaal in ons eie unieke lewenservarings en ook saam beleef dat ons soms so vasgevang raak in 'n krisis of 'n vraag of onsekerheid. Dat ons soms net so vasgevang raak in die toekoms of in die verlede, dat ons nie hier en nou geniet of vier wat ons het nie. Dat ons soms dink ons is nutteloos of onnodig, of ons maak nie saak nie, Here. Of in die krisis en onsekerheid, dan beleef ons dat ons die vrede of u verloor het. Dat alles net nie sin maak nie. Maar Here, dankie dat u besig is om 'n groter verhaal te skryf met ons elkeen se lewe. Dat u hier en nou by ons elkeen is, Here. Dat ons elkeen saak maak 'n stukkie in 'n plek het waar u ons wil gebruik. Dat u vrede ons nooit sal verlaat nie, al vergeet ons dit soms, Here. Dat u wel uit die gemors of die onsekerheid van ons lewe altyd iets mooi sal kan skep, iets nuuts sal kan doen wat net u kan doen, Here. En dat u nog nie klaar is met enigiemand van ons of ons gemeente nie. Here, daarom wil ons kom en ons wil sê, Here, hier is ek, gebruik my, stuur my, doen met my in my lewe wat u wil, sodat u koninkryk sigbaar sal word vir meer en meer. Gebruik hierdie gemeente om nog meer lewens aan te raak. Doen iets nuuts in ons elkeen se lewe en ook in hierdie gemeente om meer van u liefde, meer van u genade, meer van u vrede en teenwoordigheid in ons land en ons gemeente en gemeenskap sigbaar te maak. Here God, en dankie, dat wanneer ons hier stuur in hierdie nuwe fase in hierdie beloofde land of beloofde era in wat u vir ons elkeen in gedagte het, dankie dat ons kan moed hou, kan vasberade wees, kan sterk staan, dat ons weet ons hoef nie te vrees of te skrik nie, want u Here is by ons. U sal ons nooit verlaat nie, nooit in die steek laat nie. In u hande, Jesus Christus, is ons veilig. Ons bid dit. Eintlik wil ek ook bid vir ons gemeente, Here, dat u hulle sal vashou en aanhou gebruik. En dat die liefde en genade en vriendskap wat ek hier ervaar het en steeds sal ervaar, dat u dit altyd sal deel maak van die universiteitswoord. Dat dit die verhaal sal wees van elkeen wat in hierdie gemeente is en wat deur ons deure sal stap. Want u liefde omvou ons deur elke lidmaat en mag elkeen dit ook vandag beleef en in hulle lewe vorentoe. Ek dank u vir hierdie gemeente. Ek dank u dat ek kon deel wees van hierdie verhaal vir 'n tydperk van 7 jare uit 62. En dat ons weet, u het nog iets besonders in gedagte vir elkeen van ons en ook vir universiteitswoord. Ons loof en ons prys u en ons dank u, Here. En ons bid dit in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Vriende, daar is nou geleentheid vir jou om die Here te neem met jou dankoffer. Dit verskyn op die skerm. Jy kan met SnapScan of met die elektroniese oorplasing betaal. Jy kan ook alreeds 'n bydra maak op SnapScan of die oorbetaling aan ons Karjag fees, aan ons bazaar, of jy kan laat weet as jy enige produkte wil skenk. Maar dankie vir elkeen. Dankie vir elkeen wat die Here se werk laat gebeur en ons gemeente so ondersteun en seker maak dat ons so 'n lig kan skyn en iets nuuts ook in ons gemeenskap kan bring. Voordat ons dan ook afsluit met die laaste lied wat ons gaan luister, die pragtige Halleluja koor wat deur Isabel gespeel word, wil ek daarom ook net dankie sê vir ieder en elk. Dankie vir julle liefde, vir julle omgee, dat julle my tuis laat voel het in hierdie gemeente van dag 1 af en dat julle my gedra het in my seerste en moeilikste tye, maar ook saam met my gevier het in my vreugdevolle en gelukkige tye. Dis 'n voorreg om universiteitswoord my geloofsfamilie te noem en te weet dat ek altyd hier sal tuis wees. En ek bid dat dit vir elkeen van julle, elke lidmaat, elkeen wat vandag hier luister, waar jy ook al sit, dat jy sal weet jy is hier geliefd en ook geliefd in die oë van ons God en Vader. Ons sal afsluit waar jy die pragtige Halleluja koor kan luister en in vervoering gaan oor wat ons Here God doen en daarna sal ek vir ons afsluit met die seën van die Here.
Ontvang die seën van die Here. Die Here is voor jou om jou weggelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te weer. Die Here is onder jou om jou te dra as jy mag val. Hy is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bo jou om jou te seën. En die Here is binne in jou om jou te lei en te inspireer deur sy Gees en te herinner: wees sterk, wees vasberade, hou moed en weet ek is by jou. Ek sal jou nooit verlaat of in die steek laat nie, maar saam met jou gaan tot in lengte van dae. Amen.